Geseënd is jy. Vandag staan ek vroeg buite, die Karoo-lig is nog koel teen my vel. Die wêreld is stil, daardie heilige stilte net voor die son heeltemal deurbreek. Ek sien nie die wind nie, maar ek sien hoe die gras beweeg. Die wind is onsigbaar, maar sy effek is onmisbaar. En ek dink aan Hebreërs 11 vers 6, maar sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Onmoontlik, nie moeilik nie, onmoontlik. Dit tref my. Geloof is nie 'n bysaak in my wandel met God nie. Dit is die asem daarvan. Geloof is soos daardie wind. Ek kan dit nie vasgryp nie. Ek kan dit nie in 'n bottel bære vir later nie, maar ek kan kies om daarin te staan. Geloof beteken nie ek het al die antwoorde nie. Dit beteken ek vertrou die een wat dit het. Ek vertrou sy karakter. Ek vertrou sy hart, selfs wanneer my omstandighede stil lyk. Hier in die Karoo plant 'n mens saad lank voor jy reën sien. Jy kyk na droë grond en jy plant tog nog steeds. Hoekom? Want jy glo. Jy glo omdat jy weer weet die seisoene gaan draai. Jy glo omdat jy al voorheen reën gesien het. Dis wat God behaag wanneer ek hom ernstig opneem. Wanneer ek leef asof hy werklik daar is. Wanneer ek glo hy sien, hy hoor, hy beloon die wat hom soek. Nie die wat perfek is nie, nie die wat nooit twyfel nie, maar die wat hom opreg soek. En ek besef vandag net weer, ek hoef nie 'n groot geloof te hê nie. Ek hoef nie indrukwekkende sekerheid te hê nie. Ek hoef net met my klein geloof in 'n groot God se vertroue te plaas. En soos die wind wat die gras laat buig, sal my eenvoudige vertroue sy hart behaag. So kies vandag om te glo. Shalom.